Goeiemiddag, ons is nog by die 9de Januarie. En ek het 'n update op die military clearance sertifikate wat versoek word en wat verwag kan word. So, daar's nou al weer verandering gemaak in die proses, en ek praat nou van nie die refugee program nie. Onthou as jy die refugee program aansoek doen, is daar minimum papiere wat jy nodig het, want jy's 'n refugee, jy het nie noodwendig toegang tot dit nie. Jy weet, geboortesertifikate, trousertifikate, of dit nou aan 'n bridge of gewones is, en so, jy het wel 'n paspoort nodig, maar daar is waivers op goeders. Die ding kom later, wanneer jy aansoek doen vir jou green card, dan staan minimum required papiere nodig. En een van hulle was 'n military clearance sertifikaat vir mans oor 18, onder 64, of wat was die ouderdom gewees. Wat jy moet 'n sertifikaat gee wat wys dat jou staat, jou country van origin, het nie meer jou nodig vir 'n diensplig of iets nie. Ek het nou bevestiging, dit het verander intussen. Daai sertifikaat is nie meer nodig nie. However, so, onthou hierso kom die maar. Enige iemand wat enige diensplig gedoen het, of enige vorm van diens vir 'n weermag, met ander woorde, as jy in die SAW was, diensplig, staande mag, burgermag, jy het in die SAW gedien vir enige rede, moet jy 'n sertifikaat kry. Daai is nog definitief so. Onthou ek het altyd gesê, jy moet eerder 'n papier hê wat jy nie nodig het nie, as wat jy een nodig het net om en hou jou proses op. Op die oomblik, as jy aansoek doen vir jou green card later, as jy hier is, sal dit nie 'n vereiste wees of 'n ophoud wees as jy nie 'n military clearance sertifikaat het nie, en jy was nooit in die weermag nie. So die wat te laat was vir diensplig, nooit gejoin het nie, maar onder 60 nog is, en jy weet, jy kan deur jou land gebruik word, daar is nie 'n vereiste op die oomblik vir 'n green card in Amerika nie. Onthou ook, die proses kan enige tyd verander, hulle kan enige tyd goed bysit en goed wegvat. Op die oomblik sit hulle goed by, en hulle review almal se green cards, in 'n sekere tyd, wat in 'n sekere tydperk hier aangekom het. Hulle review selfs mense wat naturalized citizens geword het, soos ek, wat in 'n sekere tyd hier aangekom het. En obviously review hulle elke liewe refugee program. Die background check nou op die refugees is baie strenger as wat dit was. Daarom is sekere van julle se aansoeke wys nou ander review wat voorheen voltooi gewys het, want hulle moet weer goed check. Daarom vat sekere aansoeke langer, want die background check vat langer vir sekere mense, hang af wat jy gedoen het en waar jy ook al was. Jou background check kan langer vat. Ons beleef het selfs hier in Amerika, as ons mense by ons aansoek doen vir werke en so aanval, die wat commercial license en dit wil hê. Die background check vat langer as wat dit normaalweg gevat het. Met ander woorde, die nuwe prosesse wat in plek is. So, in terme van die military clearance sertifikaat, as jy nie ooit in enige weermag gedien het nie, enige weermag, ek praat nie net van die SAW nie, gaan jy nie so 'n sertifikaat op die oomblik nodig hê, wanneer jy aansoek doen vir jou green card, nadat jy 'n jaar hier was nie. Dis op die oomblik. Dit was voorheen, maar nie op die oomblik nie. As jy wel in enige weermag gedien het, in enige kapasiteit, in enige weermag, nou spesifiek vir ons Afrikaner aansoekers is meestal net SAW, maar Botswana, Venda, Evers, die het miskien daar gedien, weet, die ou jare nog, toe het nog aparte state was. As jy enige tyd iewers in enige weermag gedien het, dan moet jy so 'n sertifikaat hê. Ek weet van baie ouens wat aansoek gedoen het, en ek weet van spesifieke gevalle van ouens wat gegrind was op hulle 3de interview oor hulle dienspligtyd en oor ander tyd in die weermag. Redelik gegrind was op vrae in verband met dit, so daai sertifikaat het jy beslis nodig. En waar kry ons die sertifikaat? Vir die wat in die weermag was, vat jou ID, na die naaste militêre eenheid toe, die naaste een wat jy in jou is, gaan op
en daai personeel gaan na die personeel die dienskantoor toe. En dan moet jy hulle moet jou onmiddellik kan help. Dis te sê as hulle wil. As hulle nie vol stront is of hulle snaaks hou nie. Kan hulle jou ID insit en net daar vir jou ding uitprint. Dit gebeur nie altyd nie, so ek kan nie vir jou sê, ek weet nou al hoe werk dit daar. Mense kan snaaks wees, maar dit is so maklik jy dit kan bekom, om gaan na jou naaste militêre eenheid toe en vra of jy kan die dienskamer toe gaan, hier's 'n ex-member, jy wil net 'n report kry, en sê vir hulle, as hulle vra, hoekom soek jy dit? Dan sê jy net, jy soek dit vir visa doeleindes, moenie vir hulle sê jy gaan immigreer of vir refugee program, jy sê net vir hulle, jy het nodig vir vakansie visa doeleindes. That's it. So, dit is in terme van die military clearance sertifikaat. Ek hoop dit help mense nou bietjie meer. En dit bring verligting vir daai wat nooit gedien het nie, wat sukkel om sulke iets in die hande te kry. OK, geniet die dag verder. Totsiens.